Goeienaand luisteraars, ek is Adeline Harmse. Hierdie program word aan u gebring deur Melkrans Melkery. Plot 7, by die ou melkstal langs die kerk, Oudefontein, Maandag tot Saterdag vanaf 8 tot 1 uur. Telefoon, bel Oudefontein 343 en vra vir oom Eldie. Melkrans Melkery, vars melk, vars room, direk van die plaas. Goeienaand luisteraars. Ek is Tinus Geldnuis en welkom by Radio Karoo se kultuursegment Die Inkpotjie, waar ons weekliks vir u 'n kykie gee in die kultuurerfenis van die Klein Karoo. Vanaand het ons weer mevrou Elise Loots by ons van die Ladysmith Biblioteek. Sy bring vir ons 'n gedig van L.D. Joubert. Welkom Elise. Dankie Tinus. Ja, dis 'n interessante een vanaand. 'n Gedig van L.D. Joubert, getitel Gedagteblom. Mooi. Kom ons luister. Ek lees dit vir ons voor. Gedagteblom, deur L.D. Joubert. Sy het 3 donkies gehad. Een met 'n wit kol, een met windskewe ore en een wat altyd agtergebly het. En toe het sy die draad geknip, die heining weggerol en weggetrek, die Klein Karoo in, sonder kaart, sonder skuld, net sy, die 3 donkies en die gedagteblom, net omdat sy kon. Die een met die wit kol het eerste gestap, ou skewe ore het geluister, en die agterste een, hy het geweet waarheen. Dit is 'n pragtige stukkie werk deur die skrywer, né? Maar interpretasie van so 'n gedig is sekerlik een van die interessantste en vernaamste elemente van die digkuns. Is dit nie, Elise? Ja, dis daardie soort gedig wat jou laat wonder. Dis eenvoudig op die oppervlak, maar daar's diepte. Ja, byvoorbeeld die 3 donkies. Dis nie net sommer donkies nie, né? Nee, ek dink hulle verteenwoordig iets van die vrou self. Die een met die wit kol, suiwerheid dalk, hy stap eerste. Die een met skewe ore luister. En die agterste een, hy weet toe al die tyd waarheen. Ja, dis amper soos verskillende dele van haar innerlike lewe. Ja, presies. En dan sny sy die draad, rol die heining weg. Dis bevryding. Sy maak haarself los van iets, dalk verwagting, dalk reëls, en sy trek die Karoo in, sonder kaart en sonder skuld, vry. Net omdat sy kon. Ja, dis die mooiste reël in die gedig. Sy het nie 'n rede nodig nie. Sy doen dit net omdat sy vry is om dit te doen. En die gedagteblom? Dis haar droom, iets wat nie met woorde verduidelik kan word nie. Dis hoekom die subtitel sê, 'n droom sonder woorde. Party dinge kan jy nie uitspel nie. Jy moet dit net voel. Dit laat 'n mens dink, né? Dis wat goeie poësie doen, ja. Dit laat jou wonder. Interessant. Nou maar toe. Baie dankie vir jou tyd vanaand, Elise. Ons sien nou reeds uit na jou volgende kuiertjie hier by ons, op die Inkpotjie. Dankie Tinus, dit was 'n plesier om hier te kuier. Nou ja, luisteraars, dit was Tinus Geldnuis, met nog 'n aflewering van Radio Karoo se kultuursegment Die Inkpotjie. Skakel gerus donderdag aande in by die Inkpotjie op Radio Karoo vir besprekings van plaaslike kultuuraangeleenthede. Melkrans melk, gemaak van die suiwerste melk van die Klein Karoo. Roomrig en vars elke dag. En nou is dit weer storietyd. Vanaand het Sergeant Doopie Skooman vir ons 'n storie wat, wel, dis oom Eldie, so ek kan maar raai. Dit gaan oor sekuriteit, reptiele en iets wat blaf. Hier is die storie nou. Oom Eldie se wêreld. Episode 12. Die slangalarm.
Deur Susan Doopie Skuman vertel. Ek's nie 'n man wat maklik verbaas nie. Ek het al 'n donkie uit 'n bad getrek, 'n hoender uit 'n petroltank en oom Eldie uit 'n waterput, vol van die selfvertroue. Maar toe die oproep van Tannie Leni inkom, het ek net my pen neergesit en my hoed gevat. Doopie, sê sy. Daar is 'n saak by die ou melkery. Oom Eldie het glo 'n slang in diens geneem. 'n Slang. Ek het teen daardie tyd geleer om nie vrae te vra voor jy nie eers gaan kyk nie. So ek ry toe maar uit soontoe. En toe ek daar aankom, sien ek hom. Oom Eldie staan onder die afdak met 'n klipplaat, 'n omgekeerde emmer en 'n bord waarop staan: Pas op, slang aan diens. Langs hom 'n pofadder op 'n kussing met 'n heldergeel woltruitjie om die lyf en 'n tou vasgeknoop aan 'n stikkende deurklokkie. Wat op aarde is die nou weer, Eldie? Vra ek sonder verwelkoming. Dit Fani, sê hy. Hy is my nuwe sekuriteit. Ek kyk vir die slang. Die slang kyk vir niks. Dalk is hy dood. Of dalk mediteer hy. Ek is nie 'n slangkenner nie. Ek het begin dink, sê Eldie. Alarms is lawaaierig. Honde is duur. En elektrisiteit is onbetroubaar. Toes die antwoord voor my neus. Fani. En wat presies doen Fani? Hy lê net daar in oordeel tussen goed en kwaad. Ek sluk. En as hulle nie skrik nie, dan is dit hulle probleem, nie Fani se nie. Ek het my noteboek gevat. Eldie, jy kan nie 'n pofadder aanhou vir sekuriteit nie. Dis teen die wet en teen alle logika. Hy trek sy ken op. Dis nie net sekuriteit nie. Dis konsepkuns. 'n leefwyse. Dis ekosisteembewaring, gemeng met morele, kulturele, fisiese en emosionele afskrikkingsmetodologieë. Ek het nog niks geskryf nie. Ek het net daar gestaan. Waar kry jy hom? Vra ek. Lang storie, sê hy. Hy het verlede Saterdag by die huis aangekom en nie ophou blaf totdat ek die deur vir hom oopgemaak het nie. Ek maak my notaboek toe. Goed, Eldie. Jy het tot 6:00 vanaand. En dan? Dan is Fani werkloos of jy is in hegtenis, een van die twee. Ek draai om en stap weg. En toe ek net so oor my skouer kyk, hoor ek Eldie fluister. Dis net jy en ek, Fani. Hou jou kop laag. Hulle verstaan nie. En toe, regtig waar, blaf iets. Nie hard nie, maar definitief. Ek het nie teruggekyk nie. En so sluit ons vanaand se verhaal uit oom Eldie se wêreld af, luisteraars. Daar's nog baie meer om te vertel, so skakel gerus weer in. En nou, kom ons hoor wat vandag in ons distrik gebeur het.
Ons gee u oor aan Adeline Harmse vir die aandnuus. Radio Karoo. Die nuus om 7, gelees deur Adeline Harmse. Donderdag die 9de Januarie. Die Departement van Landbou het gister bevestig dat 2 boerderye in die distrik amptelik geregistreerde reptielgebaseerde sekuriteitsmaatreëls in werking het. Die bekende filantroop en uitvinder, oom Aldi Joubert, se melkstal word bewaak deur 'n pofadder, Fani, terwyl Christian Lemmer se waatlemoenkamp deur 'n Kaapse kobra, Hans, beveilig word. Volgens die verslag het Hans sedert installasie geen ongemagtigde persone toegelaat nie. Fani se rekord toon 1 insident waarin 'n plaaslike hond teruggedraai het sonder verdere weerstand. Albei slange is amptelik geregistreer by die departement en inspekteurs moet jaarliks vir inspeksie aanmeld ter plaatse om die departement te verwittig van verwikkelinge. Die poskantoor het intussen 'n kennisgewing uitgereik dat pakkies wat beweeg, geluide maak of 'n temperatuur bokant kamertemperatuur handhaaf, nie meer aanvaar sal word sonder vooraf skriftelike goedkeuring van die hoofkantoor in Oudtshoorn nie. Die nuwe regulasie tree onmiddellik in werking. Die weer. Warm, droog, windstil. Dit was die nuus om 7. Dankie Adeline. Luisteraars, dankie dat u vanaand ingeskakel het op Radio Karoo. Skakel gerus môre aand weer in vir nuus en gebeure uit die distrik, saam met stories, boererate en veel meer. Ek is Vonnie Oosthuizen. Ons wens u almal 'n goeie nagrus toe. Dit was Radio Karoo, die stem van die Klein Karoo.